De storytijd. Ons lees vandag Driekie leer dans. Driekie is baie lief vir dans. Sy wil vreeslik graag eendag 'n beroemde ballerina wees. Sy droom elke nag sy dans voor regte mense. Vandag is Driekie se eerste les by haar nuwe dansskool. Sy voel effens skrikkerig toe sy by die groot saal instap. Hallo Driekie, sê mevrou Janse, die dansjuffrou. Driekie dink mevrou Janse is baie mooi, regop lank en slank. Toe ontmoet Driekie die res van die klas. Hulle was almal al van tevore by die balletskool. Driekie is die enigste nuwe dansertjie daar en die heel kleinste in die saal. Nou is sy bietjie benoud. Driekie kyk na die ander dansers. Hulle begin opwarm, reg vir die les om te begin. Sy sien hoe Selina en Anzu bewonderend na hulself in die spieël kyk. Hulle is baie lank en slank. Daar is ook 'n groepie dansers wat by die balk oefen. Skielik storm drie seuns by die deur in en stamp amper vir Driekie om. Mevrou Janse noem hulle die rumoerige trio, Jas, Dani en Andrei. Oeps, skies, sê Jas vir Driekie. Jy is so klein, ons het jou nie eens raak gesien nie. Luister nou mooi almal, roep mevrou Janse uit. Ek wil hierdie klas moet die silwer swaan opvoer en julle gaan almal deelneem. Almal klap hande. Hulle het almal al van die silwer swaan gehoor. Die kostuums is pragtig en die musiek is opwindend met tromme, trompette en klokkies. Driekie is nie heeltemal seker wat dit is nie, maar sy is ook baie opgewonde. Ek gaan vanoggend besluit wie watter rol gaan dans, sê mevrou Janse. Ons begin met die bome. Luister na die musiek en kyk mooi na my. Mevrou Janse waai haar arms en begin dadelik dans. Sy lyk soos 'n pragtige boom wat in die wind beweeg. Suis, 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 suis. Nou is dit julle beurt, sê mevrou Janse. Die dansers begin hulle arms en swaai en dadelik dans. Suis, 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 suis. Mevrou Janse kies vir Selina en Anzu om die bome te wees, maar sy kies nie vir Driekie nie. Nou, sê mevrou Janse, moet julle soos vier dans. Luister na die musiek en kyk mooi na my. Mevrou Janse dans na Selina en Anzu toe. Hulle arms is uitgestrek soos vurige vlamme wat om slanke bome dans. Flikker, flikker, knetter, knetter. Nou is dit julle beurt, sê mevrou Janse. Die dansers dans in die saal rond soos 'n groot vuur wat woed. Flikker, flikker, knetter, knetter. Baie goed, sê mevrou Janse, en sy kies die rumoerige trio om die vlamme te wees. Maar sy kies nie vir Driekie nie. Nou, sê mevrou Janse, en sy tik met haar stok, sodat hulle moet luister. Ek wil hê, julle moet maak asof julle bosdiertjies is, wat van die vlamme af weghardloop. Luister na die musiek en kyk mooi na my. Mevrou Janse hardloop soos 'n bang diertjie van die rumoerige trio af weg. Skarrel, skarrel, trippel, trippel. Nou is dit julle beurt, sê sy. Almal doen hulle bes. Skarrel, skarrel, trippel, trippel. Mevrou Janse kies die res van die dansers om die bosdiertjies te wees. Maar sy kies nie vir Driekie nie. Driekie is die enigste danser wat nie in die konsert is nie. Sy voel sommer lus om te huil. En nou, sê mevrou Janse,
wou ek eers een ouwer danser vir die hoofrol kies, maar ek het besluit om van jaar iets anders te doen. Die silver swaan gaan met touwe oor die verhoog vlieg en daarvoor het ons die kleinste danserkie nodig. Almal kyk na Driekie. Ek weet dit is jou eerste les, Driekie, sê mevrou Jansen, maar ek het gewonder of jy nie die silver swaan wil wees nie. Driekie is in die wolke van opgewondenheid. Ek, vra sy opgewonde. O ja, mevrou Jansen, baie graag. Die touwe word om Driekie se lyf gebind en sy sweef oor die verhoog. Driekie se klas oefen baie hard. Aan die einde van die kwartaal voer hulle die pragtige storie van die silver swaan op en almal kom kyk. Die gordyne skuif oop en die musikante begin speel. Suis, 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 die bome beweeg in die briesie, maar dan waai die wind al sterker. Skielik is daar 'n harde knal geluid soos 'n weerligstraal die bome tref. Vlamme begin om die bome dans. Flikker, flikker, knetter, knetter. Die bosdiertjies begin vlug. Skarrel, skarrel, trippel, trippel. Hulle is bang en weet nie waarheen om te gaan nie. Net toe kyk die bosdiertjies op. Bokant hulle sweef die silwer swaan saggies en stil deur die lug. Sy sal hulle na 'n veilige plek toe neem. Driekie, die klein dansertjie, sweef saggies voor hulle uit en neem die bosdiertjies veilig na die silwer meer toe. Almal klap hande en juig en skree dat hulle dit weer wil sien. Die musikante en dansers was so goed dat mevrou Jansen sommer wil huil van geluk en trots. Driekie is die trotse dansertjie in die hele dansskool. Miskien gaan sy tog eendag 'n beroemde ballerina wees. Fluit, fluit, Driekie se storie is